Kan nie meer nie. Alles is so seer. Ek kan nie meer nie. Go Michelle, go Michelle. Woo woo. Alles is seer. Ek kan nie, ek kan nie. Go, Go, Michelle, go, Michelle! Go, Michelle! Go. Go, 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 go. Julle almal sak. Dis vir jou mielie. Hierso. Ek het 'n mielie. Ek het 'n mielie. Ek het 'n mielie. Okay, ek soek die mielie. Dis wat ek dink van jou mielie. Hoi. Oh, nou is Bing weer. Ja, nou is jy nie gooi hom ver. Hier sien ons. So, ja, Ja. daar is hy. So, wat doen julle? Het julle al gegroet? Het julle al hallo gesê? O, hallo. Hallo. Okay, hallo. Ja, en goeiedag. En soos julle kan sien, dis vandag koud. Ek het 'n sert aan, Karla het 'n hoed aan en Corné het nie 'n baadjie aan nie. Blykbaar kry staal nie Wat koud fout nie. Ek sien nie staan nie. Dis Dis jou real name. Boy. Muscles, muscles van staal. Okay, so wat was jy besig om te doen nou weer? Ek was besig om te oefen, toe kom hierdie twee weirdos aan. Go, Michelle! Go Michelle. Go, Michelle! Go Michelle. Go, Michelle! Ek kan sien hoe dit lekker kan wees. Maar okay. Terwyl hulle nou so oulik. Okay, terwyl dit is interessant, dis kom ons begin hier met ons slides. Alright. So Aanhouers. ons gaan aanhouers wen. Oh, go Michelle. Go, Michelle! Go, Julle almal sak. Go Michelle. Okay, goed. Okay, so ons is op Amazing Race. Ons doen die Amazing Race by die huis. Daai Julle ene. sak. Okay, goed. So, okay. So ons doen Amazing Race. Ons is op Amazing Race te doen en ons hardloop almal. Maar voor ons verder gaan hardloop, kom ons begin eers by die begin. So, met Amazing Race, kom ons begin by die begin. Ja. Jesus. As hy. Jesus! Okay, Julle dankie. stadig en julle sak. Okay, goed. So, ons begin by die heel begin. Ons begin dit is altyd Jesus. Jesus. Okay, goed. Ja, okay. So ons begin by die begin. Daar's 'n rede, want as jy enige ding hardloop, of dit nou 'n wedloop is of 'n maraton of 'n Comrades, dan moet jy iewers begin. So beginpunt is Jesus. Johannes 3 vers 16 en 17 sê God het die wêreld so lief gehad Dat dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. In vers 17 sê God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Okay, so belangrik van hierdie ding is, nee my vriend. Waar gaan ek krokodil? So belangrike deel van hierdie is, so julle nou mooi luister, né? Ja, ons luister Die mooi. belangrike deel is, ons moet begin by die begin. So ons moet weet, het ek al my hart vir die Here gegee? Het julle al julle hart vir die Here gegee? Yes. Ja. Okay. So het jy al jou hart vir die Here gegee? Het jy al? Okay, so dis baie belangrik. Ons moet by daai begin, anders kan ons nie begin met die reis nie. So, het jy al jou hart vir die Here gegee? As jy nie weet nie, vra vir my of papa, hoor by iemand, hoor by die dominee. Al wat jy hoef te doen is om te bid. En jy moet dit eerlik bedoel, né? Ja. Moet eerlik en opreg wees om te bid, sê vir die Here jammer. Jy's jammer vir al jou sondes. Jy's regtig jammer, jy wil regtig sy kind wees, jy wil regtig Jesus in jou hart kom bly, sal hy dit doen. So as jy dit kan doen, dan doen jy dit. Yes. Anders as jy nie weet nie, vra vir my of vir pappa of vir iemand. Iemand soos ons is altyd hier. Ja, so, net die krokodil. ja, ons moet jou gesels so. Ja, Belangrik, begin by die begin, né? Begin Ja. by Jesus. Alright. Ja. Alright, so dan gaan ons Ja. Ons moet onthou as Goeiemôre. ons hardloop, nou, baie keer is die pad nie net reguit en wonderlik nie. Partykeer is daar hindernisse. Hindernisse soos eiers. Ayo. Eiers. Eiers! Hulle het iets te doen met die eiers, die dolls. Ek verstaan nie altyd nie. Ja, die eiers Eiers sak. is nie lekker nie. Eiers is goed, ja. Maar in Eiers elk is geval. So, kom ons kyk gou nou. Dis my mielie. Sy het hom gegooi, hoor. Sy het hom hierdie baie. Maar mielies is lekker. Mielies, dit is waar, dit is waar. Okay, so Hebreërs 12 vers 1 sê, terwyl ons dan so groot groot skare geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons die las afgooi, ook die sonde wat ons nog verskriklik maar kan vashou. Ja. En laat so dit wat vir ons voorlê met volharding hartlik die oë gefestig op Jesus. Ja. So ons kry dinge waarmee ons sukkel. Kyk, dit was 'n slegte dag. Dinge gebeur wat nie lekker is nie. Veral soos nou met COVID, né? Dis nie altyd lekker as ons almal sien ons kind beweeg soos ons wil nie. Maar ons moet weet ons is nie alleen nie en Jesus is by ons. Sing dis saam? Ja! Okay. So behalwe vir hindernis het ons partykeer ook nou 'n opponent wat ons dinge moeilik. Ja, so die opponent lees ons. Ah! Nou sukkel bietjie met daai nou, maar Kon nou definitief verloor. Ja. Okay, wow. Ek het net gestal gemaak. Okay. So ons is opponent. 1 Petrus 5:8 sê wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Dis 'n leeu, nie 'n haai nie. Okay, so moet ons bang wees vir hom? Nee. Glad nie. Glad nie, glad nie, glad nie, want Jesus het hom klaar gewen. Moet ons weet van hom? Ja, ons moet weet van hom. So ons moet weet, maar ons moet nie bang wees nie, soos hy sê. Wees wakker en wees nugter. Dis Okay. verkeerde kant om, maar Wees nugter, wees wakker, selfde. wees nugter, wees wakker. Nou ja, goed. Volgende een sê vir ons Skyn, skyn, skyn. Die Ja. Pixelated City. Dis daar ja. So hier is die ding wat ons altyd I'm sê. gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Ons On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, I'm gonna let it shine. Ja, okay, dankie. Dankie. Goed. So hier is die ding. As ons het begin by die begin. So Jesus is in my hart. Né? Dan moet ek reg hardloop, reg leef. So ek moet vir die ander mense onderwys hoe om reg te hardloop en reg te leef. Dan moet ek my lig laat skyn. So Matteus 5:6 Matteus 5:14 tot 16 sê volgende. Hulle sê julle is die lig vir die wêreld. Ons, as Jesus in my hart is, Jesus in jou hart is, jy is die lig van die wêreld. Julle is die julle is die lig van die wêreld. Okay, verder sê die vers, verder sê dit, 'n stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lamp staande en dit gee lig vir almal in die huis. So, laat julle lig skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien. Dalk kan ek sien. En julle Vader in die hemel is verheerlik. Nou krokodil is nie waar hy moet wees nie. Okay. Krokodil, jy soek. Jy soek. Lig laat skyn. Julle moet julle lig laat Wees skyn. nugter, Wees wees wakker. asseblief vernugtig ons hierso. Ons moet ons liggies laat skyn. Ja. Okay. Lig laat skyn. So. Okay, hierdie ding is belangrik. Okay? Sonder Jesus is ek nie. Duisternis. Ja, Brigala. Net Jesus is ek nie. Lig. Okay. Sonder Jesus is nie. Duisternis. Net Jesus is nie. Lig. Efesiërs 5:8 tot 9 sê, vroeër was julle die ene duisternis, dis sonder Jesus, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Leef. Lees die vers, ja. Ja, lees vers. Leef as kiddies van die lig. Leef as kinders van die lig. Okay. So, want dis alles wat goed, reg en waar is, dan Wat goed en reg en waar is. Alles wat Wat goed en reg en waar is. Want dis in die lig. Wat Wat goed en reg en waar Want dis is. in die lig. Wat goed en reg en waar is. Okay, volgende slide. alles wat goed en Reg en waar is. Alles wat goed en reg en waar is. Alles goed en reg en waar is. Okay, ons gaan die volgende slide doen. Oei tog. Okay, so hierso Chriselle. Ja. Moenie opgee nie. Ja, okay. So, Aanhou wen. Aanhou wen. So, Jesaja sê vir ons, shame, gaan mekaar maak. Okay. So Jesaja sê vir ons 'n verskriklike mooi ding. Nou hierdie is So mooi stuk. Jesaja is in die Ou Testament, Jesaja 40 vers 29 tot 31. Hierdie is so cool. So die vers sê, hy, dis die Here, hy gee die vermoeides krag. Nou vermoeides is mense wat moeg is. Die ouens wat moeg is en hulle kan nie meer nie. So die Here gee hulle krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Daar sê dit weer. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Kon hy moes gister gaan hardloop het. Toe hy terugkom, toe was hy nogals moeg en hy is 'n jong dude. So selfs jong ouens raak moeg. Selfs manne in hulle vleur struikel en val. So selfs almal kan val en struikel. Dan sê hy, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. So as ek op die Here vertrou, dan kry ek nuwe krag. Ah, en hier's Corneille. Ag nee. Hier's Rochelle se favourite deel, want Rochelle hou van voëls. So Rochelle, hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie, Corneille. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Ek wil nou nie sê Karel, eintlik so unfair. Ah, come on. Ek kry die beste gedeelte. Ja, okay, so ons moet nie opgee nie, want die Here gee vir ons krag. So, dis wat belangrik is. Hy gee vir ons nuwe krag. So moenie moedeloos raak nie. Goed. Die volgende ene, dankie. Goed, die volgende ene is: hou jou oë op die Here ten alle tye. Filippense 4 vers 4 sê: Verbly jou in die Heer. Filippense 4 vers 4 sê: Verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Okay, dis vers 13. Dis Filippense 4 vers 13 sal die volgende sê. Dit sê: Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Kom nou dit begin sê. Okay, so die vers sê ek is tot alles in staat deur hom wat my, dis die Here wat my krag gee. So hou jou oop die Here, want hy gee vir ons krag. Soos in die ander deel wat ons gelees het van Jesaja, hy gee vir ons nuwe krag. Nuwe krag. Yes. Okay, goed. So die volgende een, wat moet ons altyd onthou as ons hardloop? Wat moet ons altyd Ewige lewe. Ah, Ons ons eindpunt is ewige die ewige lewe. lewe. Ja. Ewige lewe. Dit is gaas. Dis altyd gaas by ons vandag, maar dis awesome. So ons moet belangrik dat ons moet onthou, ons begin altyd by Jesus. Ons moet nie moedeloos raak nie, né? Moenie moedeloos raak nie, Michelle. Hou Aanhouers wen. Aanhouers wen. Hoor jy? En kan nie is nie dood van sterf van kry was dood. Hoe? Jy het daai opgemaak. Nee, dis 'n regte ding. Nee, maar jy het oor jou woorde gegaan. Ek weet, maar kan nie is nie dood van kry was dood nie, hoor. Maar die Kan nie kry was gaan lewe. oefen, kan nie gaan oefen en toe kan hy die kry was dood. Maar gelukkig was ek nie kan nie. Ja, nee, is kan nie. Nee, die kry was dood. Okay. So onthou, maak seker jy het jou hart al vir die Here gegee. Dis die beginpunt. Moenie moedeloos raak nie, al raak dinge nie lekker nie en al is dinge moeilik. Is jy net weer klaar? Nee. Ja, hy is simpel vandag. Moet dit ek gedoen? Nee. Ja! Okay. Wow. Onthou om nie moedeloos te raak nie, want ek is besonder moedeloos te raak. Hou jou oop, Here, dis belangrik. Filippense 4 vers 13 sê. 4 vers 4 sê: Verbly jou in die Okay, 4 vers 13 sê wat? Kom ons kyk of Ek is dit tot Ah ja, het staat in die krag wat Christus wat my krag gee. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Krag. Okay, dis onthou daai julle, dis belangrik. En dan het hulle 'n lekker week hê. Bly warm, want dit is koud en reënerig en nat op die oomblik. So bly warm en dan praat ons weer volgende keer. Yes, okay, bye julle. Bye. Bye almal. Maar dan moet jy gaan, as jy sê bond jy gaan. Wow. Oei, okay.